U luister na Storietyd saam Stella, aangebied deur Estelle Rousseau. Ek wil die mens wees wat glo in my engel. Die mens wat my hart se stem kan hoor praat. Die een wat dieper kan kyk tot ek deur die krake die lig kan sien. Die een wat myself elke keer van voor af sal kan vind. Ek wil die mens wees wat opstaan vir die son se opkoms. Die een wat op die stoep sit as dit reën. Die een wat vir die toetende karre waai as ons padkos eet. Die een wat op 'n rooi duin wag terwyl die dag sy gordyne begin toetrek. Ek wil links voor wees, dat ek met my voete op die dashboard kan sit. Stof ruik, omdat grond altyd mooier ry as teer. Ek wil kaal swem of met klere, want swembroeke is vir ver dink en lank wag. En ek wil kan wees, want stil wees is belangrik. Ek wil koffie drink wat gebrand en gemoer is. Juwele met 'n storie dra. Na mense luister, in hulle voel in. Boeke lees, in die vergeet in. En ek wil kan slaap in die ver in. Lag in die seer in. Sit in die diep in. En lief hê in alles in. Ek wil vol mens wees. Diep mens. Gevoel mens. Genoeg mens. Dapper mens. Opreg mens. En heel mens. Maar meeste van alles wil ek genoeg mens wees. Goeiemôre. Jy is ingeskakel op Storietyd saam Stella en jy kuier saam met my, Estelle Rousseau. En daardie pragtige voorlesing wat ek sopas vir ons gelees het, kom uit Tanya Smit se boek Heel word. Mag jy 'n pragtige, pragtige dag hê, vol van hierdie oomblikke wat Tanya beskryf. Mag ons onthou dat tyd is kosbaar. So kosbaar. En dat jy nie 'n sekonde daarvan moet mors op enige iets behalwe om tevrede te wees nie. Gelukkig. Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper, I love you. Nou ja, terwyl ons nou so op die lekker lees is, vroegoggend, lees ek vir ons nog 'n stukkie daar uit Tanya Smit se boek Heel word. Die dieet. Julle. So met Kersfees wat nader kom, luister 'n bietjie wat skryf Tanya. Ek het vanoggend op die skaal geklim en met 'n gruisame donderslag besef dat my lyf nou amptelik uit meer kilogramme as breinselle bestaan. En dis winter en koud. So ek floreer op melkkos, sop met brood, sherry voor die kaggel en hoendercurry met naanbrood, tzatziki en basmati rys. So van skrik sal ek vanaand maar 'n vaal deurskynende soppie maak en 'n koue sodawater drink, terwyl my vervlegtes hulself met 'n verouderde pinotage bederf. En terwyl hulle Jan Ellis pudding eet, sal ek aan die agterkwart van 'n verslae mango kou. Terwyl ek my verbeel, ek voel hoe my bobene krimp en my enkels hande klap. En môre, ekskuus. En môreoggend sal ek met voortvarende entoesiasme uit die bed op die skaal spring en sien ek weeg nou 500 gram meer. En dadelik die naaste twee beskuite gryp en verorber met melkkoffie. En hoor hoe die skare sug van teleurstelling. En dan begin ons weer van voor af. Om groter as jou wilskrag te wees, is nie kinderspeletjies nie. Want jy en almal wat jou lank ken, onthou nog jou mooi en jou vinnig en daai aandrok en swem in die see en die sak maarklere wat al vrot gewag is vir suurstof. Maar wag sal die sak wag, want eendag is eendag. Môre sal ek my verbeel, as ek net 'n trainer kry, sal my boude weer in my graad 12 Levi's pas en met 'n vasbyt begin. Maar dan gryp ek môreoggend weer die vetste varkchop en beskuit en besluit dat ek oormôre heeldag net spinasieblare sal kou en suurlemoenwater sal drink. Om die saak te verbeter, sal ek teen oormôreoggend voor Mossiepoep my onfikse tekkies by die voordeur uitsteek en met 'n gevriesde neus en blou ore en verlate strate bewandel. En dan by ons koffiegroep kom en my cappuccino bespring soos 'n ontwaterde lyf na 'n maraton, net om die volgende dag maar weer van vooraf te begin. So bly ek daai hamster op die wiel met elke intensie om af te spring, maar vasgevang in jare se slegte gewoontes en lekker kry. Meestal vasberade, besig om die stuurwiel by my emosies te probeer afstoei. Maar helaas, aan die einde van die dag, altyd die wenner van 'n heerlike bord kos en instant gratification. En dan begin ons weer van voor af. Klink dit 'n bietjie bekend vir julle? Nou ja, dit is soos wat sy sê, dit is vir my die mooiste beskrywing. Sy het altyd hierdie kleurvolle en komiese beskrywing somtyds van haar lewe en dis 'n feesmaal om haar goed altyd voor te lees en self te lees ook. Baie lekker. Nou ja, ek hoop julle daai stukkie geniet. Ek het vir ons so 'n stukkie Ella Fitzgerald daar in die agtergrond gespeel. Julle moet 'n mooi dag hê. Be blessed. Just beats.